Weet jij dat Jezus jou lief heeft? Goeiedag geliefdes. Ek hoop dat jy op een lekker plek is. Ek hoop dat jy op een goeie plek is. Partykeer is het maar so dat ons nie op een goeie plek is nie. En so gebeur het met die grootste van geestelikes, dat hulle nie op een lekker plek kan wees nie. Gister het ons gekyk na Jona, en hoe hy maar sy lewe lang nie op een lekker plek is nie. Elia is een van die grootste profete wat ooit geleef het. En Elia het in sy lewe een ding gedoen, allemaal ken die verhaal, waar hy die Baalprofete uitgedaag het, om die altare aan die brand te steek. En julle weet hoe die Baalprofete mal gegaan het, en hulle self gesnyd en gebid het, en niks het gebeur nie, en Elia het gekom en het tot sy God gebid. Die altare is nat gegooi oor en oor en oor, en God het Elia se gebed verhoor, en op daai dag was daar 'n uitwissing van die Baalkultus. Nou as jy dink, hierdie Elia moet nou mos op 'n lekker plek wees. Hy het nou net die oorwinning van sy God gevier, gesien. Hy het gesien hoe is dit om ander gelowe te oorwin. So hy moet op 'n lekker plek wees. Maar dit is baie interessant, net in die volgende gedeelte, in 1 Konings 19, waar ek so 'n bietjie van gaan lees vandag, sien ons Elia is nie op 'n goeie plek nie. Nadat hy die grootse oorwinning behaal het, is hy bang vir Isebel. En die volgende gebeur. Hy het weggehardloop. Hy self het echter 'n dagreis ver, dit is 1 Konings 19, hier van vers 4 af. Hy het self echter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Dus op hoe 'n nie lekker plek Elia is, nadat hy net nou die dag op so 'n wonderlike plek was. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here, neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê onder 'n besembos, het hy aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kon kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek, wat op 'n warm klippe gebak is, en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet. En deur die krag van die kos, kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop, tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan, en die nag daar deurgebring. Toe die woord van die Here tot hom gekom en van hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Wat maak jy hier, Elia? Here, ek is nie op 'n goeie plek nie. Hoekom nie, Elia? Jy het so pas my krag gesien, jy het so pas gesien, wat kan jy doen as ek in en deur jou werk? Nee, ek weet nie, Here, daar is 'n vrou, sy is kwaai, en sy soek my bloed. So ek is op 'n slegte plek. En Elia beland in die woestyn en in 'n grot. Want hy is bang. Hy kruip weg vir Isebel. Hy het so pas omtrent haar hele priesterdom uitgewis deur die krag van God. En nou is het nie lekker nie, want hy is bang. Hy twyfel in homself. Hy weet nie hoe vorentoe nie. En hy is in so 'n slegte plek, dat die engel van die Here twee keer aan hom moet kom skud daar in die woestyn en vir hom sê, staan op en eet nou, want jy moet krag kry. En dan as hy die krag kry, dan stap hy 40 dae lank, waar toe? Na grot toe. Nie 'n lekker plek nie. En toch, is het hier in hierdie grot, waar God self aan hom kom verskyn. Waar God vir hom kom sê,
Jy is my profeet. Jy is die man wat ek gekies het. In Elia se nie lekker wees nie, nie op een lekker plek wees nie, is Godse geleentheid om vir hom te sorg. Is Godse geleentheid om hom te versterk. Is Godse geleentheid om weer vir hom nuwe visie te gee. Sodat hy kan functioneer as die mens wat God bedoel het hy moet wees. Maar voordat hy daar kon kom, moes Elia een bietjie onsekerheid ervaar. Hy moes weet wat is bang wees. Hy moes eers een bietjie leer wat is twyfel. Maar op daai nie lekker plek nie, van bang en twyfel, het hy een splinternieuwe ontmoeting met God, wat vir hom kom sorg. Laat my so dink aan Jesus ons Christus op 'n donker aand in Getsemane. Gaan hy so eentjie weg en hy kniel daar. En hy is so bang dat hy bloed sweet. En hy smeek en hy bid en hy vra. Totdat hy die krag kry om op te staan en te sê, kom ons gaan, die man wat my verraai is hier, kom ons gaan, ek is reg hiervoor. Dit kon nie 'n lekker plek gewees het nie. Maar het is juist in daai nie lekker plek nie, waar hy die wil van sy vader verstaan het. En waar hy gevoel het, hoe sy vader hom ook die krag gee, om die verskriklike ding te gaan doen wat vir hom voorgelê het. Is jy op 'n nie lekker plek nie, omdat jy bang is, omdat jy twyfel, omdat jy onseker is, onseker oor jouself, onseker oor die toekoms, bang vir wat nou gaan gebeur? Moenie in die onsekerheid van hierdie grot vasgevang word nie. Moenie in die grot bly sit nie. Erken dat dit nie vir jou lekker is nie. En laat God jou verseker van wie jy is, van wat hy vir jou wil doen, en waartoe hy jou roep. En mag jy op sy goeie plek vir jou kom. Shalom. Weet jy dat Jesus jou lief het? En weet jy dat hy baie van jou hou, sommer net soos jy is? Want jy is kostbaar en spesiaal. Weet jy dat Jesus jou vriend is? En weet jy dat hy altyd sal hoor as jy hom vra om jou te wees? Hoe kostbaar en waardevol jy vir hom is. Weet jy dat Jesus jou lief het? En weet jy dat hy baie van jou hou, sommer net soos jy is? Want jy's kostbaar en spesiaal.